ek hoop jy het my sommer lekker baie gemis. Vandaar gaan ek julle weer een lekker, lekker story lees. En die story se naam is Slaaptyd. Dat moet nou oor slaaptyd ook, nee. Slaap die wolven. Hulle slaap. En die boeie. Hulle slaap. En die voels. Hulle slaap. Hulle slaap. En die vossies. Vas aan die slaap. En die eekhoorntjies. Hulle slaap. En die bome, en die vel, hulle slaap. En die visse diep onder die water, hulle slaap, hulle slaap. En die kinders, allemaal slaap. Alles en allemaal slaap, net jy en die wind is wakker. In die wind sing, slaap, slaap nou, jy ook, jy ook. Alles en allemaal slaap, hulle slaap, hulle slaap. En ek hoop julle maaikies gaan nou ook slaap, en julle moet baie, baie lekker slaap. Mwaaah!